Ons het 'n baie goeie skou gehad, 'n baie besige week gehad. Ons het die meeste diere nog gehad op ons wêreldskou. Ons het 1710 diere op skou gehad. Ons het elke tweede jaar 'n wêreldskou en die kwaliteit raak heeltyd net beter en beter. Lucas Burger is oor jare die beste. En hy bly voor. Hy teel goeie diere, maar behalwe dit, Lucas is nie 100% toegewyd nie. Hy is 110% toegewyd. Hy bring sy diere baie, baie goed uit vir 'n skou en vir 'n veiling. Voeding is belangrik en wat hy reg doen, sy bokke piek altyd op die regte tyd. En ja, hy berei hulle net baie, baie goed voor. En hy doen dit self. Hy en sy seun, ek weet sy seun Abraham op hierdie skou was hy nooit na aan die ring nie. Hy het heeltyd het hy op die bokke gewerk, gekam, geknip, nekhare, kuifhare. Hy het die grooming gedoen op die skou en hy is uitstekend daarmee. Well, ladies and gentlemen, here's the moment you've been waiting for. The National Young Auctioneering Competition was a game changer for me. Winning in 2023 was an amazing experience, and my advice? Stay confident, practice hard, and bring your best energy. Die kompetisie is 'n uitstekende platform waar jong afslaers baie blootstelling kry en die geleentheid om skouer te skuur met van die bestes in die land. Vir my persoonlik het die kompetisie baie beteken vir my selfvertroue as jong afslaer. Winning the 2022 competition created great awareness about me as an auctioneer coming through the ranks. Die kompetisie het vir my as intreder in die bedryf baie selfvertroue gegee. Dit het ook vir my baie goeie blootstelling gegee en deure in die afslaarsbedryf oopgemaak. Winning the competition meant a lot to me. It was a very special, memorable day for me that I'll probably cherish for the rest of my life. You just got to really want it. So be a go-getter with self-confidence. Vir my as een van die vorige wenners in die jaar 2018 sien ek dit as 'n uitstekende geleentheid vir elke nuwe opkomende afslaer wat die bedryf wil betree om jou afslaarsvernuf en talent op die rostrum te kom tentoonstel. Toyota afslaerskompetisie, een van die beste platforms om blootstelling te kry vir 'n jong afslaer in die afslaarsbedryf. En dit is iets wat elke afslaer of jong afslaer in die bedryf nie kan mis nie. Baie dankie.